Hallo almal. So ek gaan nou 'n bietjie Afrikaanse video maak. So ek het so rukkie terug besluit om iets nuuts te probeer en myself uit die sales environment te verwyder. Nou ja, ek weet nou nie wat het ek gedink nie, maar ja, blykbaar miskien is dit 'n midlife crisis. Nie dat ek al 50 is nie, maar I'm not far from. So jy weet daai ouens wat opstaan in die oggend en dan maak hulle video's en hulle lyk mooi en jy weet dit werk nie eintlik so nie. Ek weet nie, as iemand vir jou vertel het jy staan op en jy maak net 'n video, dan praat hulle nonsens. Ek glo dit nie. Ek kan nie dink dat dit so maklik kan wees vir mense nie. Vir my is dit glad nie maklik nie. En die mense wat my ken weet, ek is 'n baie outgoing mens en ek is positief en energiek en ek hou van mense en ek hou daarvan om met mense te werk. Maar joh, video's maak? Nee, my mens, dis 'n different ball game wat ek julle vertel. Maar nou ja, ek het begin en ek is besig en I'm trying. So, almal daar buite wat dalk wonder, hoe doen jy dit? Weet jy, hierdie is seker die 300 000ste video wat ek maak. Dit word makliker, maar jy gaan moet oefen. Jy gaan elke dag 'n videoetjie moet maak en met jouself moet praat. Sien net van jy maak 'n video en alles is honky dory nie. Nee. Die eerste paar gaan jy dalk edit. Glo my. Ek weet nie eens hoe edit werk nie. So ek het maar gedelete en van voor af begin. So ja, as jy influencer wil wees, oeg, ek haal my hoed af vir jou, want ek kan nie. Hoop hierdie het julle so bietjie geëntertain, want glo my, elke dag entertain ek myself. Maar lekker dag en lekker aand. Ek wag vir 'n les om te gee. So, ciao.